In baie van ons se lewe kom daar tye, selfs seisoene, wat ons so teen onsself, ons omstandighede en ons eie beperkings vaskyk, dat ons nie kan glo dat die Here ons kan of wil gebruik nie. Ons sien net ons eie foute en gebreke raak en sê gedurig vir onsself, ek kan nie. Dit is onmoontlik dat die Here my vir enigiets kan gebruik. In Rigters 6 vers 11 tot 16 hoor ons dat die Here na Gideon kom. Gideon het weggekruip, want hy was bang vir die lewe. As die Here vir hom sê dat hy by hom is, kan hy nie die Here glo nie, want sy omstandighede sê vir hom die Here is nie by hulle nie. Daarom sê hy dat die Here hulle in die steek gelaat het. As die Here vir Gideon sê om sy mense uit die mag van die vyand te gaan red, dan vra hy waarmee hy moet gaan. Sy pa is die armste familie in die omgewing en hy is die kind wat die minste deur sy familie geag word. As Gideon na homself kyk en oor homself dink, dan het hy 'n hopelose mens gesien wat tot niks goeds in staat was nie. Hy het homself afgeskryf as iemand wat die Here beslis nie kan gebruik nie. Gideon het verkeerd na homself gekyk. God sien 'n dapper man saam met wie hy die vyand wil oorwin. Maar Gideon kyk so na sy eie foute en gebreke, dat hy nie kan sien wat God in hom sien en glo dat God hom kan gebruik nie. Die Here het Gideon uiteindelik kragtig gebruik om 'n baie groot oorwinning oor die vyande van sy mense te behaal. Waarom kan die Here nie ook vir jou kragtig gebruik as jy net die Here met jou lewe en beperkings begin vertrou nie? Kan God nie ook deur jou meer doen as wat jy dink moontlik is nie?